Gerard se eerste vis van hom roer af hier by Hardap. 396. Hier is sy emmertjie. Baie welkom ou Gerard. Daarom groot is hy emmer. Wel dan. Wel dan Pita, wat is die eerste een? 5, die een is 5.5. Dis die PB. Ons is mos die kleuters, ons MacPacker hier, so ons vat dit mos maar as hy kom. Ja hoor! Okay, Amorai, baie geluk. Eerste karpie, 4.35. Dis nie so koud, jy hoor nie bekommer te wees, hoor. Baie dankie, hoor jy. Hi, Amorai se mooi karp het ons nou op hom gevang. Ek gaan nou weer dieselfde bol druk. Ek sit hier so lekker bom booster voer op. Saam met dit gebruik ek dan nou 'n pineapple floral floatie wat ons self gemaak het. Ek gebruik twee van hulle. Sit hom so op 'n geel floatie onder. Geel en dan 'n rooi mask floatie. Dan bo doen ek dieselfde, maar ek ruil net die twee floaties op. Het lyk so. Saam met dit gebruik ek dan 'n lava rose peach trippie. Met 13 aardspies. So 'n trippie. En hoe gee ek hom 'n kolletjie sewe. Vat ek hom en druk ek hom binne in die bal in. En dis hy daai. Dis hy stok wat ons nou ingegooi het met die mask en die pineapple floral floaties met die 11, 13 en die kolletjie 7. Wilhelmine het hom vasgemaak, so ons gaan hom vir haar nou skep.